Goeiemôre vriende. Die kinderstorie sê daar is gemiddeld 100,000 hare op jou kop, maar as ek so deur hierdie kerk vanmôre kyk, dan is daar dalk fout met daai statistiek. Ja. Vriende, ons pak vanmôre 'n stywe studie aan en dit is moeilik om dit deeglik en behoorlik in een lesing in te pas. So ek vra dat jy eerstens aan my sal dink terwyl ek hierdie boodskap bring, en tweedens, as ek jou met meer vrae as antwoorde laat aan die einde van hierdie lesing, maak kontak dat ons vir jou kan meer inligting gee asseblief. Kom ons bid saam. Here Jesus, Heer, ons is nietig, klein, sondig, Heer, vasgevang in hierdie gemors, en ons sien uit, Heer, dat U ons sal verlos hiervan. En ons vra, Heer, dat U nou spesiaal met ons sal wees, dat U ons sal beskerm, dat U ons sal lei. Open ons harte, Heer, en spreek tot ons deur die Gees, Heer. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. En so, in die verloop van die afgelope klomp maande, het daar nou verskeie goed op verskeie kere van verskeie mense af oor my pad gekom wat met allerlei forme van geestelike en snaakse dinge te doen het. En dit het my op die ou ende tot die punt gebring om te besef dat ons gaan hieroor moet praat. Ek sal die skyfies nou vertoon. Dankie. Ek weet nie of dit nou al op is nie, maar ja, ons is in 'n gemoderniseerde weergawe van Christendom, wat nie noodwendig op die woord van God gebaseer word nie, maar eerder op interpretasie en eie belang. Ek sien dit so, jy sien dit so. Ek wil dit so doen, ek wil dit nie so doen nie. Ek wil dit doen, ek wil nie dat doen nie. En daar ontstaan 'n groeiende probleem wat ek wil vanmôre onder hierdie hoofie plaas. Ons ondervind in die Christendom 'n kultuur van bestraf en besweer. En ek sal nou vir julle verduidelik waaroor ons praat vanmôre. Hoe dit nou my gedryf het om uiteindelik 'n boodskap in een lesing te probeer vorm hieroor is, daar het onlangs klomp mense vir my 'n videoetjie aangestuur oor 'n bekende evangelis hier in ons land. Hy het al 'n reeks goeie gemaak wat 'n lesing gee oor die gebedshandjies. Ek weet nou nie wie van u het dit gesien en wie van u het dit dalk ook ervaar nou onlangs of ontvang van iemand af nie, maar wat die ou sê is die gebedshandjies wat ons nou so op WhatsApp en Facebook en oral vir mekaar stuur, en die gebedshandjies wat teen die muur daar in die huis is, en die gebedshandjies op die kassies, en die gebedshandjies op die Bybel en die gesangeboek. Die handjies het 'n antieke heidense oorsprong, en deur dit nou aan te stuur, versprei ons 'n vloek en ons verwyder ons van die teenwoordigheid van God en allerlei slegte dinge. En mense wonder en weet nie, wat nou van dit? Is dit nou so, is dit nou nie so nie? Hoe werk die goeders? Ek is op verskeie kere in 'n gesprek gewees, selfs waar een pastoor, mense wat praat, en 'n pastoor wat ook praat oor die demone in hom het nie met die gees in hom ooreengestem nie, en dis hoekom julle nie op dieselfde geeste vlak is nie. Vreeslike geestelik gedrewe onderwerpe en dinge wat omgaan. En vir ons kernteks vanmôre wil ek aan u voorhou Lukas 11, en u moet dit saam met my lees. So blaai na Lukas 11 toe. Ons lees vanaf vers 14 tot 20. En hy, Jesus, het 'n duiwel uitgedryf en die was stom.
En toe die duiwel uitgaan, het die stom man gepraat en die skare het hulle verwonder. Maar sommige van hulle sê, deur Beelzebul, die owerste van die duiwels, dryf hy die duiwels uit. En ander het hom versoek en van hom 'n teken uit die hemel begeer. Maar hy het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes en 'n huis wat teen homself is, val. En as die Satan ook teen homself verdeeld is, hoe sal sy koninkryk bly staan? Want julle sê dat ek deur Beelzebul die duiwels uitdryf. En as ek deur Beelzebul die duiwels uitdryf, deur wie dryf julle seuns dit uit? Daarom sal hulle julle regters wees. Maar as ek deur die vinger van God die duiwels uitdryf, dan het die koninkryk van God waarlik by julle gekom. Ek wil hê jy moet hierdie teks mooi so in die agterkop hou, terwyl ons deur hierdie studie gaan vanmôre. En as ons klaar is, en ek vergeet om dit te sê, maar gaan lees dit weer, en dan sal jy miskien uit 'n ander oogpunt uit daarna kan kyk. Ek sal nou daai eerste skyfie vertoon. Sit op is net 4 skyfies. In 1973 maak hierdie film sy verskyning, The Exorcist. Ek sal nou nie vra wie dit al gesien het nie. En die film handel oor 'n jong meisie wat van bose geeste besete geraak het. En hoe hierdie 2 priesters probeer vir 'n baie lang periode, daagliks baie lank, probeer om hierdie bose geeste uit te dryf. En die film gaan deur allerlei forme van bonatuurlike gebeure en is natuurlik geoordramatiseer tot die punt toe waar dit eintlik walglik en bar raak, maar so ver verwyderd van die waarheid. En die film het 5 uitgawes sedert 1973 tot en met vandag gehad. Dit is die 9de mees gewilde film ooit. En natuurlik 'n enorme bedrag geld vir die makers daarvan ingebring deur die eeue. En jy kan nie dink dat 'n tema soos hierdie so hoog op die ranglys onder mense se belang sal kom nie. Die ironie is, dis gebaseer op 'n ware verhaal. Natuurlik nou gedramatiseer, maar 'n ware verhaal. En dis die huis waarin dit werklik afgespeel het, en ek lees vir julle, ek haal hier 'n paar sinnetjies net uit 'n artikel wat daaroor geskryf is aan. En dit sê, in the late 1940s in the United States, priests of the Roman Catholic Church performed a series of exorcisms on an anonymous boy. The 14-year-old boy was the victim of demonic possession, and the events were recorded by the attending priest Raymond J. Bishop. In mid-1949, several newspaper articles printed anonymous reports of an alleged possession and exorcism. According to one account, a total of 48 people witnessed this exorcism, of which 9 Jesuit priests. 6 van hierdie Jesuïte priesters was direk betrokke, en 2 van hulle, soos die film ook nou dit op baseer, was van die begin tot die einde, so oor 'n periode van maande, daagliks vir ure en ure en ure lank besig om hierdie duiwels uit te dryf. Nou, die seentjie se identiteit word beskerm, en hulle het vir hom 'n pseudonaam van Rowland gegee. Rowland was born into a German Lutheran family during the 1940s. The family lived in Cottage City, Maryland. Rowland was an only child and depended upon adults in his household for playmates, primarily his aunt Harriet. His aunt was a spiritualist, and she introduced Rowland to the Ouija board when he expressed interest into it. Ouija board, wat jy dit ook al wil noem, in plain Afrikaans glasie. Op 14 was hy belang gestel in dit wat sy tannie doen, en sy leer hom die gebruik daarvan, en uit die aard van die saak stel dit hom bloot en neem hierdie bose magte beheer van hom. Net so 'n sinnetjie uit 'n ander artikel wat laas jaar gepubliseer is. Father Vincent Lampert, the official exorcist for the Archdiocese of Indianapolis,
told me in early October that he'd received 1,700 phone or email requests for exorcisms in the year 2018 alone. Dis een ou se distrik wat soveel oproepe kry. Dis 'n absolute enorme groeiende probleem en uitdaging daar buite, en Katolieke Kerk word oorval deur versoeke vir hulp. Wat is die Afrikaanse woord vir exorcist? Woordeboek sê dis 'n geestesbesweerder of dan net besweerder. Blaai nou in die Bybels gou saam met my na Deuteronomium 18. Ons lees verse 10 en 11. Vers 10 sê, daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan, wat met waarsêery, goolery of met verklaring van voortekens of towery omgaan nie, of wat met besweringe omgaan, of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra, of 'n gees wat waarsê, of wat die dooies raadpleeg nie. Nou, die blote titel van daardie film en die titel van daardie priester bots direk met wat ons sopas gelees het. So iets nie lekker hierson nie. Hoekom is hierdie ouens besig met besweringe? Nou die woord beswering hier in die King James weergawe het hulle die woord charmer gebruik. En dit kom, as jy nou na die Grieks-Hebreëse leksikon gaan kyk, kom dit hier van die woord chabar of gavbar af, en dit beteken to join, literally or figuratively, specifically by means of spells. En nou keer ons terug na Lukas 11 toe, die aanklag wat die Fariseërs teen Jesus gemaak het. Hy dryf Beelzebul deur Beelzebul uit. Hierdie kultuur, toenemende kultuur van bestraf en besweer, is net 'n ander vorm van spiritualisme. Nou wat is spiritualisme? Merriam-Webster woordeboek sê, the view that spirit is a prime element of reality. Met ander woorde, daar's 'n geestelike komponent in alles wat ons as realiteit om ons beleef. Daar's 'n ander woord vir dit, en noem dit pantheïsme. 'n aanhalingkie uit die boek Mediumship, dis in 1853 geskryf, en dit sê spiritualism is the continuity of consciousness after the transition to death, and the possibility of communication between those living on earth and those who have made the transition. These two beliefs, that contact with the spirits are possible and that spirits are more advanced than humans, lead spiritualists to a third belief, and that is that spirits are capable of providing useful insight regarding moral and ethical issues, as well as about the nature of God. Some spiritualists refer to this belief as spirit guides. Hier's twee hoofpunte hier, en ek gaan nie die derde een aanraak nie. Eerstens, die onsterflikheid van die siel. Ek geloof dat wanneer ons dood gaan, die siel aanhou gaan. Whether dit nou hemel toe is, hel toe is, of ergens heen gaan, maar dat dit aanhou leef en bestaan. Dit word genoem spiritisme. Tweedens, dat mense met hierdie geeste kan kommunikeer. Mediumskap, dit word spiritualisme genoem. Ek gooi die al twee meestal saam onder spiritisme. En waar het dit ontstaan? As jy kyk na Genesis 3, verse 1 tot 5, die val van Eva. Dit sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van die boom, van al die bome in die tuin nie? En die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe.
En toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. 2 oortredings. Lucifer vang Eva in spiritisme en spiritualisme. Eerstens spiritisme, waar sy geleer word dat die siel aanhou leef na jy sterf. En tweedens spiritualisme, want vir Lucifer om die slang te beset en die slang 'n medium te maak en met Eva te praat en haar te laat luister en terug te praat met hom, sy skuldig geword aan spiritualisme. Al twee. Ek weet ek gee vir julle baie inligting vanmôre, maar hou asseblief moed en hou vas. Om alles te wil bestraf en besweer, veroorsaak dat ek myself in die plek van Christus wil stel. Handelinge 4 vers 12 sê, en die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel, wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word nie. Dit is die naam van Jesus Christus. Ek kan nie Jesus se werk doen nie, want ek het nie uit die dood opgestaan nie. Ek het nie die bose magte of die dood dan oorwin nie. Deur alles te wil bestraf en besweer, verbreek ek die eerste en tweede gebod, want ek plaas myself in die plek van Christus. Dis tegniese punte hierdie. Dit word 'n godsdiens van werke. Ek kan dit doen en dit doen en dit doen om die ou te red, daai ding nou heilig te maak wat onheilig was en myself te red ook op die einde van die dag. Ek wil nie die gebooie onderhou nie. Maar ek kan alles reg, straf en besweer, en as dit nie werk nie, dan salf ons dit met olyfolie. Om 'n geestelike waarde aan alles wat fisies is te wil koppel, is panteïsme. 'n baie ou heidense geloof. En dit beteken nou nie, en ek sê ook nie, vanmôre nie, jy moet mooi luister, dat goed soos Afrika maskers en beeltjies en ornamentjies in jou huis nie moontlik magiese of demoniese aktiwiteit kan veroorsaak nie. Ons het ervaring daarvan. Christel moet eintlik die getuie self gegee, maar toe ons getroud is, was ons in die wêreld, ons het nie kerk toe gegaan nie, ons het eintlik feitelik, ek het op daai stadium eintlik nie geglo nie. En ons het ons met allerlei dinge besig gehou, maar Christel was lief vir vuurtjies en ons hele tuin was versier oral met hierdie vuurtjie beeldjies. Hulle het van alles afgehang en is op alles geplaas en oral gewees. En toe ons adventiste word, het sy op 'n stadium gesê, maar sy voel oortuig dat sy van die goed moet ontslaa raak. En toe nou met 'n groot gesoek het ons hulle almal nou losgemaak waar hulle vasgemaak was en afgehaal en oral en gepak daar op 'n tafel. En sy het toe nou gesê, hulle het daar vir 2 of 3 dae gestaan terwyl sy nou besluit het hoe gaan sy van hulle ontslaa raak, want sy wou nie gehad het dat dit in iemand anders se huis moes opeindig nie. En sy het toe op die ouene besluit sy gaan hulle maar in 'n kruiwag gooi, stukkend kap en hulle brand en dan is dit nou net 'n hoop as en dan hoef sy nou nie te weet dat iemand anders te daarmee te doen sal maak nie. Die rede hoekom sy dit wou doen is omdat vuurtjies uit 'n ander geloof uitkom. En sy het in haar lewe die ervaring gehad waar hulle fisies aan haar verskyn het en sy met hulle gepraat het. En dit is 'n probleem uit die aard van die saak in terme van wat ons vanmôre hier praat. So sy het van dit ontslaag geraak, sy het dit verbrand. En dis interessant, die aand nadat sy dit gedoen het, slaap ons en ek word wakker in die nag, hier 2 uur in die oggend, van 'n geluid in die huis en ek loop deur die huis en dit is 'n geklop. En ek dink net klop, wie klop die tyd nou van die oggend by jou deur? Dis net moeilikheid. En ek hoor nee, dit is 'n geklop op die eetkamertafel. En ja, dit ontstel my toe nou so 'n bietjie en ek bid toe en ek sê vir die Here, en hier's uit die aard van die saak is hier iets anders aan die gang, so help ons asseblief en beskerm ons.
en ek gaan slaap verder. En ek droom dat daar 'n vuurtjie in 'n ding lê. En die oggend toe ons opstaan, toe sê ek vir Christel, ek dink een van jou vuurtjies is nog hier in die huis. Jy moet gaan kyk. En sy soek, en dit was, ek weet nie, 'n week of wat later, kry sy een wat van 'n kas afgeval het in 'n mandjie in. En sy breek hom en raak van die ding ontslaa. En dit was die einde van die probleem. 'n reeks DVD's gaan in die omte, en dit kom toe daai tyd ook by ons uit, van dieselfde ou wat die handjies video gemaak het. En ons het die ervaring met mense naby aan ons, wat toe nou sê, die ou sê, jy kan nie 'n hotcross bun eet nie, hierdie paasbolletjies eet nie, want hierdie kruis oor die paasbolletjie is 'n antieke simbool vir Lucifer, so jy kan nie die ding eet nie. En hy stap aan sy huis en hy sien, maar by my wêreld, hierdie hangkaste wat ek van my ouma grootjie geërf het, almal op die deure daai selfde simbool gekerf. Ons moet die kaste uitvat en die goed opkap en verbrand. Die Satan is in ons huis. En dit was vir my 'n absolute realistiese ervaring geweest, want hier's 'n bedreiging, 'n geestelike bedreiging, volgens wat die ou vir hom geleer het in sy huis, en hy weet nou nie wat om te doen nie. Wat moet hy nou met die goed doen? En ons het oor en weer gestoei en gestry en alles, en ja, dit was vreeslik verwarrend. Dit het hulle vreeslik verwar, en dit het hulle eintlik verdryf van die mooi, rein waarheid, dat vryheid slegs deur Jesus Christus kan kom. En dat ons hom kan vra vir hulp, wanneer ons bedreig word deur hierdie tipe van goeders. Maar ja, klein Roland, speel glasie, word besete van bose geeste op 14. Poorte tot die siel. Ons praat van poorte. Ek gebruik die naam, die woord poorte. En daar's baie. Glasie, vuurtjies, allerhande goed wat moontlik in ons lewens of in ons huis opeindig, wat 'n moontlike geestelike bedreiging vir ons kan inhou. En ek het vanmôre hier 'n lys gebring. Ek het net so 'n stukkie van hom gebring. Die lys is nou al, ek dink trek nou al by 123 poorte met subhoofde ensovoorts. Ek wil net vir julle so 'n paar noem. En daar's eintlik baie meer. Maar ek gaan net so 'n paar noem, dat jy net 'n idee kry van waarvan ons praat. Transcendentale meditasie. As jy sou deelneem aan dit, dan maak jy 'n poort oop in die geesteswêreld waardeur 'n bose invloed dan in jou lewe in kan kom. Shamanisme, rockmusiek, moderne wêreldse musiek. Ek sal eendag vir julle vertel wat se invloed musiek in my lewe gehad het met okkulte. Santeria, yoga. Yoga is nie net 'n oefening nie. Dit is 'n godsdiens. Die Kundalini gees beweging, as ek dit so kan noem, dwelms, tantra, samadhi, mantras. Mantras word gebruik vir selfhipnose. Ek het nou net die Engelse woord contemplative prayer, né? Dis 'n gebed waar jy 'n versie of 'n woord oor en oor herhaal om jou in die regte geestelike staat te bring, sodat jy met die Here kan kommunikeer. Dit is nie Christen nie, dit is heidens. Fokusende gebede waar jy fokus, Jesus is in die tuin, ek stap na hom toe ek gesels met hom daar. Dit is nie Christen nie, jy lees dit nie in die Bybel nie. Dis 'n probleem. Asemhalingsgebede. Jy sien dit baie in boeddhisme, dat priesters waar daar sit en hulle maak so, hy repetisie sit hom in 'n hipnotiese trance, maak sy brein oop vir 'n geestelike invloed, watter gees op die einde van die dag. Dit is nou in Christendom, en daar is kursusse wat mense geld voor betaal om te leer hoe om dit te doen. Om klaarblyklik nader aan Jesus te kom. Daar's ook 'n ding wat hulle noem die Jesus gebed. Pas op vir dit. Hierdie goed is alles in kerke. Ons praat hier van Christen gebruike.
Die hoër self, natuurlik pantheïsme, God in jou, is 'n hele beweging. Ons moet baie versigtig wees. Die lyne en die name is so baie naby aan dit wat ons lees in die Bybel. Waar lê die verskil? Ons gaan nou kyk. Kanalisering. Ek gaan net so 'n paar skiepies so. Natuurlik die Hindu geloof, die New Age beweging, Reiki, glasie. Geestelike direkteure en gidse, moderne Katolicisme, moderne Judaïsme, baie ander gelowe, vrymeestelarry, ensovoorts. Wanneer iemand die ouderlinge bel of die leraar bel met 'n probleem bonatuurlike aard in hulle huise of in hulle lewens, dan gaan ons saam met hulle deur 'n ding wat ons noem 'n okkultiese vraelys. En die lys het al hierdie goede daarop en dan vra ons, dink bietjie mooi terug, het jy ooit aan dit deelgeneem? Het dit ooit met jou gebeur? Het jy ooit so ervaring gehad? Sodat ons die inligting kan bymekaar maak van waar die poorte oopgegaan het. As u volg wat ek sê vanmôre. En dan is daar een wat ek spesifiek vanmôre wou uitlig. Want selfs Christene besef nie waarmee hulle besig is wanneer hulle hier aan deelneem nie. En dit is alkohol. Jy geweet die eerste naam waaronder drank wettiglik in Amerika verkoop is, was spirit liquor. En jy kan gaan lees, gaan Google somme, hoekom hulle besluit het om die woord spirit daaraan te koppel. Gees. Baie interessant. Ek wil vir 'n aanhaling lees uit die Gees van Profesie uit oor drank. Sy praat hier spesifiek met mense wat drank aan ander mense gee of verkoop. The responsibility of the liquor dealer. Those who sell intoxicating liquor to their fellow men receive the earnings of the drunkard and give him no equivalent for his money. Instead of this, they give him that which maddens him, which makes him act the fool, and turns him into a demon of evil and cruelty. Is nog ene. But angels of God have witnessed every step in the downward path and have traced every consequence that resulted from a man's placing the bottle to his neighbor's lips, of his own. The liquor dealer is written in the records among those whose hands are full of blood, moordenaar. He is condemned for keeping on hand the poisonous draught by which his neighbor is tempted to ruin and by which homes are filled with wretchedness and degradation. The Lord holds the liquor dealer responsible for every penny that comes to his till out of the earnings of the poor drunkard who has lost all moral power, who has sunk his manhood into drink. Dit is 'n poort wat aanvanklik blaatant onder die naam spirit bemark is en wat vandag 'n absolute enorme instrument is in die vernietiging van siele. Ek glo jy weet presies waarvan ek praat. Goed, kom ons trek dit alles bymekaar. Wat is die doel van spiritualistiese poorte, al hierdie goeters wat oor ons pad kom? Hoekom kan ons as Christene nie deel hieraan hê nie? Hoekom moet ons versigtig wees van wat ons in ons lewens en ons huise toelaat en waarmee ons besig hou? Hier is 'n aanhaling uit die boek Selected Messages 1 bladsy 25. Dit sê, those who entertain these sophistries will soon find themselves in a position where the enemy can talk with them and lead them away from God. So maklik soos dit. Om 'n poort te open is presies wat 14-jarige klein Roland gedoen het. En kyk wat het in hom gebeur. Ons gaan nou sien dat Roland se geval en die gevalle wat ons in die Bybel van lees waar mense hierdie vreeslike uitbarstings en gedrag gehad het onder die invloed van bose geeste is minimaal. Die meeste mense word beïnvloed deur bose geeste sonder dat jy ooit daarvan weet. Nog 'n aanhaling, hierdie kom uit die groot stryd
Hoofstuk 36. As u vir iemand 'n hoofstuk wil gee om te lees, hoofstuk 36. The impending conflict, die dreigende stryd. Die jeug het so klompie jare terug, omtrent 10 jaar terug, projekkie aan mekaar gesit waar hulle die hoofstuk in Engels en Afrikaans in 'n traktaatjie gesit het, die dreigende stryd, of ek wonder het ons nog van hulle, dalk so paartjies oor. Die Unie het op hulle onkoste vir ons duisende gedruk, ek dink 140.000, en ons het dit almal uitgegee en versprei. Daai hoofstukkie is die 3 engele boodskap in totaliteit opgesom, is eintlik 'n baie mooi hoofstuk. Ek haal net so 'n paar sinne vir julle aan vanmôre. Through the 2 great errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. While the former lays the foundation of spiritualism, the latter creates a bond of sympathy with Rome. As spiritualism more closely imitates the nominal Christianity of the day, it has greater power to deceive and ensnare. Satan himself is converted after the modern order of things, hierdie moderne weergawe van Christendom. He will appear in the character of an angel of light. Through the agency of spiritualism, miracles will be wrought, the sick will be healed, and many undeniable wonders will be performed. And as the spirits will profess faith in the Bible and manifest respect for the institutions of the church, their work will be accepted as a manifestation of divine power. Ons sien dit in kerke vandag, regdeur die 33.000 plus denominasies van Christendom. The line of distinction between professed Christians and the ungodly is now hardly distinguishable. Church members love what the world loves and are ready to join with them. And Satan determines to unite them in one body and thus strengthen his cause by sweeping all into the ranks of spiritualism. Papists who boast of miracles as a certain sign of the true church will be readily deceived by this wonder-working power. And Protestants, having cast away the shield of truth, will also be deluded. Papists, Protestants, and worldlings will alike accept the form of godliness without the power, and they will see in this union a grand movement for the conversion of the world and the ushering in of the long-expected millennium. Hierdie is diep inligting vir ons. Wanneer Satan toegang tot ons denke kry, deur watter poort of weg ook al, sal hy dit gebruik vir een doel en een doel alleen. Die vernietiging van lewens en die steel van siele. Hierdie stukkie uit Selected Messages 1:25. There are multitudes today as truly under the power of evil spirits as was the demoniac of Capernaum. All who willfully depart from God's commandments are placing themselves under the control of Satan. Many a man tampers with evil, thinking that he can break away at pleasure, but he is lured on and on until he finds himself controlled by a will stronger than his own. He cannot escape its mysterious power. Secret sin or master passion may hold him a captive, as helpless as was the demoniac of Capernaum. Deur absoluut vasgevang te wees deur 'n bose mag beteken nie dat mense noodwendig rondhardloop, gil en allerlei walglike dinge doen nie. Die meeste mense word vasgevang in geheime sonde, begeertes en dade waarvan niemand weet nie en hulle besef dit nie self nie. Dis hoe gevaarlik hierdie ding is. Die term suggestie. Hoe werk Satan en sy engele? Hy kom staan hier langs ou Georgie en dan sê hy, Georgie, sal dit nou nie lekker wees om dit te doen nie. Plant 'n gedagte.
En dan het Georgie 'n keuse. Gaan hy die gedagte oorlaat gaan in 'n daad in of nie? Ja, hy gaan nie ophou nie. Hy hou aan en hy hou aan en hy hou aan en hy hou aan en hy hou aan, want hy wil graag hê Georgie moet val. En Georgie moet kan veg en dit teenstaan, sodat hy sal weggaan éventueel. Maar wanneer ek luister en dit gaan oor tot 'n daad, dan het ek sonde gepleeg, dan het ek geval en ek is verwyderd van God. En dis hoe dit werk. Verwarring. Tipies die hele ding met die handjies. Wie's nou reg en wie's nou verkeerd? Nee, die ou praat sin, want dit is so, die ding kom daarvan af, jy kan dit mos nou sien, hulle het dit daar gebruik en daar gebruik, nou stuur ek dit aan, ek kan dit nie doen nie. Dit verwar mense, wat is nou reg, wat is nou verkeerd? Moet ek nou gebedshandjie aanstuur, moet ek nou nie gebedshandjie aanstuur nie, op die ou en hou ek opbid. Want ek wil nie die ou bel nie, en ek het nie tyd om vir hom te gaan kuier en saam om fisies te bid nie, so, en ek wil nou nie meer die handjie aanstuur nie, so nou hou ek opbid vir hom. Ek staan nie, hoe slinks ons vyand met hierdie goed werk, misleiding. Moet ek die gebooie hou, moet ek dit nie gehou nie. Die ou sê so, daai ou sê so, 33,000 verskillende opinies. Werke, om te dink dat ek iets kan doen wat my of 'n ander persoon sal laat red. Redding slegs deur Christus. Johannes het op Patmos gesit en hy het gesien wat hier gaan gebeur. En hy het geskryf, Openbaring 13 vers 3 sê hy, die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. Dis 'n groot waarskuwing daai. Verwonderd, betowerd, agter die dier aangegaan. Ek sluit af, ek som op, ek lees vir hierdie aanhaling uit Testimonies volume 6, bladsy 4. Satan is busily laying his plans for the last mighty conflict, when all will take sides. After the gospel has been proclaimed in the world for nearly 2,000 years, Satan still presents to men and women the same scene that he presented to Christ. In a wonderful manner, he causes the kingdoms of the world in their glory to pass before them. These he promises to all who will fall down and worship him. Thus he seeks to bring men under his dominion. Satan is working to the utmost to make himself as God and to destroy all who oppose his power. And today the world is bowing before him. His power is received as the power of God. The prophecy of the Revelation is being fulfilled, that all the world wandered after the beast. Men in their blindness boast of wonderful progress and enlightenment, but to the eye of omniscience are revealed the inward guilt and depravity. The heavenly watchers see the earth filled with violence and crime. Wealth is obtained by every species of robbery, not robbery of men alone, but of God. Men are using his means to gratify their selfishness. Everything they can grasp is made to minister to their greed. Avarice and sensuality prevail. Men cherish the attributes of the first great deceiver. They have accepted him as God and have become imbued with the Spirit, with his Spirit. Ek lees hierdie aanhaling en dan kan ek nie anders as om myself te vra nie, aan watter kant kies ek? Watter kant wil ek wandel? Deur wie laat ek my verwonder en betower? Wie dien ek met my tyd, my denke, my middele, my invloed, my dade? Romeine 8 vers 9 gee uiteindelik vir ons die antwoord. Dit sê, julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. En dit is die skeidslyn. As jy wil weet hoe om te toets, as jy wil weet aan watter kant
hierdie ding staan en waar jy daarmee moet staan, hier is die toets. Is die Gees van Christus daarin? Is die Gees van Christus in hom of nie in hom nie? As dit oor 'n persoon sou gaan, as jy wil weet, daar is die toets. Dit is wat ons anders maak en ons anders behoort te maak. Meer as ooit tevore het ons die Heilige Gees nodig om inwonend in ons lewens te werk, sodat ons nie sal val en mislei word vir al hierdie dinge wat die duiwel mee besig is nie. Ek herinner hier aan Lukas 11, wat sê, 'n verdeelde koninkryk sal val en word verwoes. En dit is vir ons opgeteken, dat die koninkryk van Lucifer sal val en verwoes sal word. Ons moet kies en ons moet seker maak in watter koninkryk ons dien op die einde van die dag. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons het na diep dinge gekyk vanmôre en daar is soveel vertakkings en uitvloeisels hier uit en ons sien net dat hierdie werk van die vyand teen rasseskrede versnel en groei. En my gebed vanmôre is, Here, dat U vir ons sal help om wakker te wees. Dat U vir ons sal help om te streef om U inwonend in ons lewens te hê. Ons vra, Here, dat U ons genadig sal wees, dat U ons sal lei, dat U ons sal help om vry te kom en dat ons met U in ons 'n groot werk kan doen, soos wat ons veronderstel is om te doen in hierdie dae. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen.